Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Toe ons in die laerskool was, en selfs hier in die begin van die hoërskool, wanneer ons atletiek gehad het en jy gehardloop het, dan het die skare op die verhoog geskree: "Hou bene hou, hou bene hou." Dit praat daarvan dat jy moet aanhou en deurdruk en dat jy nie moet opraak nie, omdat jy amper by die wenstreep is. En vanmôre wil ek so 'n bietjie vir jou wat deur 'n moeilike tyd gaan, en vir jou wat moedeloos is en wat siek is en wat nie krag het om aan te gaan nie, en asof die lewe net te swaar word, vir jou sê: hou bene hou. Sjoe, hou net aan. Jou oorwinning is om die draai. Want Psalm 103 vanaf vers 19 sê: Die Here het sy troon in die hemel gevestig en sy koningskap heers oor alles. Ja, daar's daar wanneer dit voel asof alles buite beheer is. Die nuus is sleg, die berigte is uitdagend en ons harte raak swaar en ons is bekommerd en dan vra ons: waar is God? Maar die waarheid bly onveranderd. God sit nog steeds op die troon. Sy troon is in die hemel en sy heerskappy heers oor die aarde vir ewig. God se troon is nie leeg nie. Hy is nie verras wat gebeur op aarde op die oomblik nie. Terwyl mense verander en omstandighede wissel, bly God dieselfde, getrou, almagtig en vol in beheer. Sy troon is nie leeg nie. Ek wil dit weer sê. Hou net aan, druk net deur. Ons koning regeer nog. Omdat hy op die troon is, kan ons aanhou bid, aanhou glo en aanhou hoop. Ons vertroue, hoor mooi, rus nie in mense nie, rus nie in omstandighede nie, maar in 'n koning wat op die troon sit en wat regeer. Hy werk selfs deur moeilike tye, deur donker dae, deur siekte en omstandigheid. Hoekom? Want hy is die koning van die koning. Aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit tot in ewigheid. Vanmôre is my boodskap kort en kragtig. Jy hoef nie op te gee nie. Jy hoef nie paniekbevange in die hoekie te gaan sit nie. Kyk op, soos Stefanus opgekyk het toe hy met klippe gegooi is, daar in die Nuwe Testament, en jy sal sien hoe die Here by sy troon staan, die koning van die konings, en vir jou kyk en vir jou sorg en bemoeid is oor jou. En mag die Here vandag as koning oor jou omstandigheid regeer. Here, baie dankie dat ek kan aanhou vandag, omdat ek weet my koning lewe. Amen.